Kliprand is 'n klein dorpie met ongeveer 250 inwoners. Vir 15 maande het die gevreesde pandemie die 50 huishoudings hier oorgeslaan. Maar ongelukkig kon daar nie weggekruip word nie. COVID-19 het die spikkeltjie op die kaart in die verste noordelike hoek van die Wes-Kaap gevind. In 'n kwessie van 'n week was daar 30 infeksies wat 4 leerlinge insluit. Die hele dorp is nou onder quarantain in 'n desperate poging om verspreiding stop te sit. Ons mense is vol vrees en angs. Hulle is onseker oor wat môre wag en wie miskien môre gaan sterwe as gevolg van hierdie pandemie. Sien jy dat daar reeds wat 3 van ons inwoners gesterf het. Ja nie, quarantain periode maak hulle nog meer bevange omdat dis maar gewone houtpie huise waarvan daar een baie klein vloeroppervlakte is, met so 2 slaapkamertjies. So ja, 1 persoon moet mis nou maar in 1 slaapkamertjie gaan vir sy of haar quarantain. En dit is bitter moeilik. Ons het 'n quarantain sentrum, maar dit is ook 'n heel paar 100 kilometer weg van ons. En daar word pogings aangewend sodat ons van ons inwoners daar kan kry, maar ons hoop dat hierdie ding gaan nie vir ons te veel koppyne veroorsaak nie. Daar word geraam dat die helfte van al die huishoudings nou 'n COVID-19 geval onder hulle dakke het. Die VGK gemeente op Vredendal doen als in sy vermoë om bystand te verleen. Hulle is totaal aangewese hier buite om hulle daar binne te kan help. Daar in Kliprand is daar geen winkels nie, geen hospitale nie, daar is absoluut niks. Lewensbelangrike voorraad moet van buite Kliprand ingebring word. 80 tot 120 kilometers is die naaste winkel. Die pad daarna toe is 'n grondpad en dit is baie moeilik om te ry, veral nou in die wintertyd en na die reens. Ons harte gaan uit na Kliprand toe en ons geliefdes en dierbares daar en ons weet ons sal maar weke kan terugkyk oor ons eie ervaring en dan met 'n magtige getuienis kan staan vir goddelike ingryping. Die gemeenskap doen 'n beroep om hulp en kan op Facebook gekontak word. Dominee Oktober sê, daar word gebid vir Kliprand in sy donkerste uur. Mariska Botha, SAK-nuus, Kaapstad.